Wat dink jy? Chanel, wat dink jy? Vriende, wat is jou gedagtes oor hierdie Bybelvers? Ons lees in 2 Timoteus 3 vers 15 en dat jy van kleins af die Heilige Skrifte ken wat jou kan wys maak tot saligheid deur die geloof in Christus Jesus. Chanel, weet jy wat? Ek dink ons lees maklik hierdie vers asof Paulus net sê Timoteus het van kleins af die Bybel geken, maar daar's iets baie dieper hierin. Dis baie waar. Want Paulus skryf aan Timoteus in 'n tyd waarin mense die waarheid sou verdraai het. In die verse net voor hierdie praat hy van misleiding en mense wat van kwaad tot erger voortgaan. Maar dan sê hy vir Timoteus, maar bly jy in wat jy geleer het. Met ander woorde, wanneer daar baie stemme is, dan moet jy terugkeer na dit wat vas staan. En dis God se woord. Wat dink jy, Janine? Ek dink verseker die woord van God staan altyd vas en dis altyd, maar altyd betroubaar. Want sien, Paulus sê nie dat Timoteus net die skrifte moet ken nie. Hy sê die skrifte kan hom wys maak tot saligheid. En dit beteken die doel van Bybelkennis is nie net bloot om meer feite te ken nie, argumente te wen of ander mense reg te help nie. Die skrif moet jou help om God se verlossingsplan te verstaan. Wat dink jy, Chanel? Ek hou baie van hoe Paulus hier iets byvoeg, deur die geloof in Christus Jesus. Want die skrif red ons nie omdat ons baie verse kan aanhaal nie. Die skrif lei ons na Jesus toe, na die een in wie ons verlossing gevind word. Want jy kan die Bybel lees en steeds die hart daarvan mis as jy nie Christus daarin raak sien nie. Wat dink jy? Die Bybel is nie bloot 'n lys reëls oor hoe om 'n beter mens te wees nie. Dit openbaar wie God is, wat sonde aan ons gedoen het en hoe Christus gekom het om ons te red. Ware Bybelstudie behoort ons dus nie net meer ingelig te maak nie. Dit behoort ons nader aan Jesus te bring. En Timoteus het hierdie waarheid van kleins af geleer. Sy ma Eunice en sy ouma Louise het 'n genuine geloof aan hom oorgedra. En weet jy wat wys dit vir my hoe belangrik die geestelike invloed van 'n huisgesin is? Hulle kon nie namens hom glo nie, maar hulle kon die skrif so aan hom geleer het dat hy later self sy geloof in Christus geplaas het. So wanneer Paulus sê dat die skrif ons wys kan maak tot saligheid, beteken dit nie bloot lees jou Bybel en jy sal baie weet nie. Dit beteken dat God se woord jou wys waar jou redding werklik lê. Wat dink jy? Ek stem saam. Want dit gaan nie oor my of jou goedheid nie, maar dit gaan oor Jesus Christus. Dalk is die vraag nie, ken ons die Bybel of ken ek die Bybel nie? Die dieper vraag is, lei dit wat ek en jy lees my na Christus? Verander dit hoe ek hom sien, hoe ek hom vertrou en hoe ek leef? Want die doel van die skrif is nie net 'n kop vol kennis nie. Ja, nee, dit is nie. Die doel is 'n hart wat Christus ken en 'n lewe wat deur sy waarheid verander word. Maar vriende, wat dink jy? Los vir ons jou gedagtes in die comments hieronder en onthou om die like knoppie te druk. Tot volgende keer. Wat dink jy?